Differentiële indexering word gewoonlik in 3 types vrae gevra. So hulle breek hom op deur vir jou eerstens te vra, want onthou as jy indexering doen ons het mos op die indexeringskop. So jy het nou jou plaatie op die kant wat op is en daar is jou slinger waarmee jy mos die plaat draai en soos ek hierdie slinger draai, dan draai jou klouk op waar in die werkstuk is wat jy mos nou die gate of die gaps in moet sny om ratte te sny of heksagoon te sny of so 'n tipe van iets. En die eerste vraag wat hulle jou gewoonlik vra is hoeveel draaie moet ek die slinger draai? Hoeveel gate moet jy gaan op die slinger? Okay, so jy gaan op hoeveelheid keer draai en dan gaan jy mos 'n paar gaatjies gaan en ook dan wat se plaat jy gaan gebruik. Op daai, so wat se ry gaatjies eintlik wil hulle weet, gaan jy gebruik daai. Nou as jy na jou formuleblad toe gaan in jou vraestelle, sal jy sien dat daar is 'n tabel wat sê gat sirkels. Nou gat sirkels verwys na daai ding. So hy het mos die gaatjies in op die sirkel, okay? En daar's 'n kant 1 en 'n kant 2. So kant 1 is nou kom ons sê die voorkant van die plaat. Die heel middelste rytjie het dan nou 24 gaatjies, okay? Die rytjie net bo hom, buitekant, het 25. Die derde een het 28 en die heel laaste ry het dan nou 43 gaatjies. Okay. Dan as jy hom omdraai daai plaat aan die agterkant, dan sal jy sien daar's nog gaatjies op die agterkant. So dit is dan kant 2. En hy begin dan met 46 gaatjies. Dan daarso, okay? Nou dit beteken maar net die gaatjies is 'n klein bietjie nader aan mekaar en dit is hoekom die middelste ry dan 'n bietjie meer het as die voorsteen. So daai gaatjies is bietjie verder uit mekaar uit. Dan die tweede een het dan 'n 47 en die heel laaste ry het 66 gaatjies. So dit is wat daai kant 1 en kant 2 beteken. En dit is wat jy het. So dit is die plaat, dit is die gaatjies en dit is wat jy kan gebruik. So jy kan nie ander getalle gaan uitwerk of kry as dit nie hier staan nie, want jy het fisies nie daai plaat nie. OK, so dit is wat daai beteken. Nou dit is gewoonlik die eerste vraag. So hulle noem daai deel die indeksering. Ek gaan nou vir julle die vraag wys dan sal jy sien waarvan ek praat. OK? Dan die tweede deel wat hulle jou gaan vra is om die wisselratte te gaan bereken. Nou die wisselratte op die agterkant van die indekseringkop. Jy moet jou onderwyser vra om jou te wys. Is daar twee sulke asse wat uitkom? Nou op die asse gaan jy nou ratte op die agterkant van hierdie ding gaan plaas. Want met differensiële indeksering wat jy nogal redelik, wat jy ongelyke getalle het, wat nie in 40 kan indeel nie, dan moet ons die rat op die agterkant gebruik, want ons kan nie die rat wat in die binnekant van die indekskop is, dan nou gebruik nie. Onthou, my plaat is mos op 'n wurmwiel in die binnekant, en agterop die kloukop is daar 'n rat wat op die wurmwiel is. So, soos wat jy die wurmwiel draai, dan draai hy die rat aan daai kant wat maak dat jou kloukop dan nou draai. En sy hoeveelheid tande wat hy het is 40 tande. So een keer se draai van die slinger beteken net hy het een tand beweeg. So jy gaan 40 keer jou slinger moet draai om jou kloukop net een keer gedraai te kry om hom een keer in die ronde te draai die rat. OK. So dit is waar daai vandaan kom. En jy sal sien as hulle praat van in die vraag ook. Dan gaan hulle vir jou sê 'n rat met 121 tande moet met behulp van 'n Cincinnati verdeelkop, so dit is jou indekseringskop, met 'n 40-tot-1 verhouding op 'n universele vreesmasjien gesny word. So die 40-tot-1 verhouding is dan nou daai gear daar binne in die rat aan die binnekant, daai 40 tande. OK. En nou die groot ding is met die hoekom ons wisselratte op die agterkant gebruik is, want iets soos 121 kan nie in 40 indeel om te werk op jou gatplaat nie. So ek gaan julle dit nou ook wys, maar nou kan jy nie daai 40 eintlik gebruik in die binnekant nie. So nou moet ons ander ratte gebruik. En onthou ratte kom in pare. So jy het altyd dryfrat en jou gedrewe rat.
Jy kan meer as een drywing gedrewe hê, maar vir julle vlak in graad 12 gaan julle net een dryf en een gedrewe rad dan nou doen. So as jy gaan kyk, dan by jou wisselrad sal jy sien. Dit is dan nou wat ons daar moet gaan uitwerk. Wisselratte, nou gebruik ons die wisselratte tabel. En daar's wisselratte se formule dan nou ook. Jy mag daaiene of daaiene gebruik. Maar nou wat hierdie tabel dan nou hierso beteken, okay, is in jou stoorkamer het jy 224 ratte, tandratte, maar jy het net 128, 132, 140 en so voorts. So, jy het letterlik op jou rak en jy het jy 224 tande. So hier's 'n 24 en daar's 'n 24, maar van die res het jy net een. So jy het net 128, 132 ensovoorts om te gebruik tande. OK. So as jy jou somme uitwerk ook, mag jy die antwoord 2 keer 24 kry, maar die ander getalle mag jy net een keer dan nou van kry of gebruik. En ons gaan hierdie formule dan nou gebruik. Wat ek ook dan wil hê julle moet sien, is hulle sê hierso vir jou waar A in die formules die gekose verdelings is en N is jou werklike verdelings. Dus ons gaan kyk na die vraag dan nou. Gaan julle sien hulle sê 'n rad met 121 tande moet gesny word. So dit is jou werklike hoeveelheid wat gesny gaan word. So 121 tande is dan jou N, want N staan vir die werklike hoeveelheid wat gesny gaan word. Wat jy op die ou end van die dag gaan sny. Maar as jy dan nou gaan kyk verder, dan sê hulle bereken die volgende 6.3.1 die diferensiale indeksering benodig en dan kies 120 tande. So wat is die gekose nommer wat hulle vir jou gee? 120. So 120 is dan my A. Want dit is die gekose getal aandelings wat hulle vir jou dan nou gee. OK, so hier is jou sleutelwoord indeksering. OK, so dit beteken wat se formule gaan ek gebruik, ekskuus, is die eenvoudige indeksering 40 op N en N is my werklike aantal verdelings. OK, maar nou wil ek jou net gou iets wys. So ons weet ons moet indeksering doen. So dis 40 op N. OK. Nou, N is jou werklike hoeveelheid die 121. So nou moet jy 40 op 121 gaan gebruik. Nou is my probleem. Kan 40 of 121 en 40 ingaan? Nee, hy kan nie. OK, en as jy dit op die kalkulator insit, dan selfs as jy shift S to D, hy verander glad nie, hy bly die 40 op 121. OK, nou die groot ding is as jy gaan kyk na hierdie die getal wat aan die voorkant staan verwys altyd na my draaie. So hoeveel keer gaan ek hierdie slinger in die ronde gaan draai? OK. Dan my getal wat aan die bokant staan, dit is my gate. So dit is die hoeveelheid gaatjies wat jy om gaan moet draai. So onthou jy gaan kom ons sê een keer in die ronde draai en dan gaan jy 40 gaatjies moet gaan tel. Maar wat 'n groot plaat sê hulle moet jy dan hierso gebruik. Hulle verwys jy moet 121. Dit is dan jou plaat wat jy moet gebruik. Maar nou moet ons gaan kyk, is daar 'n 121 plaat? Onthou ons gebruik net die gatsirkels een, nê? Kant 1 of kant 2. En soos jy daardeur gaan, sal jy sien daar is nie 'n 121 nie. Daar is nie daai getal daar nie. So dit beteken hy kan nie gebruik word nie, hy bestaan nie en die met ander woorde werk nie. Dit werk nie uit nie. OK, so wat is my ander opsie wat ek dan nou het is om die gekose getal te gebruik. So vir diferensiale indeksering gaan die formule 40 op A dan nou wees. OK, so dit is hoe sy formule altyd gaan lyk. So jy hoef glad nie daai deel te gaan wys nie. Daai het ek net vir julle vir demonstrasie gewys, maar jy gaan 40 op A gebruik as hulle vra vir die diferensiale indeksering. So
My A het ons moest nou gesien is 120. En dis dan wat ek daar gaan invul. Goed. Nou gaan sê jy op jou sakrekenaar. Goed, sorry. 40 op 120. Want dit is ons nou wat nou daar staan. Is gelijk aan 1 op 3. Druk altijd Shift S to D om te sien of hy verander. Hy verander nie, so dit beteken hy gaan nie draai hê nie. Want hy kan nie, 120 kan nie in 40 in ingaan nie. Hy bly 1 op 3. Kyk, wat ek daarmee bedoel, hoekom ek sê die Shift S to D, nê, is baie keer, kom ons sê jy het iets soos 40 op 6, jy moet nou 'n heksagon sny. OK? Dan, as jy daar sê is gelijk, dan geef jy 20 op 3. Maar ons moet weet hoeveel keer kan daai by die getal op bo ingaan. So sonder om dan uit die wiskunde eintlik daar te gaan doen, kan jy net sê Shift en daai S to D knoppie op calculator. Dan sê hy vir jou 6 en 2 op 3. OK, so hy verwerk hom dan vir jouself. So dit beteken 6 draaie, 2 gate op 'n 3 plaat. OK, so dit is wat daai beteken. Dis hoekom ek praat van die Shift S to D wat jy moet doen. OK, as jy nou so hierso gaan kyk, dan beteken dit op in hierdie geval weer eens geen draaie nie. Onthou draaie is daar, geen draaie nie. 1 gat op die plaat wat jy moet gaan. So net 1 gaatjie. So jy gaan nie om in die rond te draai nie. Jy gaan net 1 gaatjie gaan. En die plaatnommer wat jy moet gebruik is 'n 3 plaat. Maar nou moet ons gaan kyk, is daar 'n 3 plaat in die tabel in beskikbaar? Nee, daar is nie 'n 3 nie. OK, so dit beteken ek moet hom nou gaan verander sodat hy hier in kan pas. So jy kan nou eintlik enige getalle hierso waar 3 kan indeel kan jy gebruik. So kom ons sê byvoorbeeld 24 of 30. Dit is getalle waar 3 kan ingaan. Jy mag enige van daai getalle gebruik wat 3 kan ingaan. Dit maak nie saak nie, solank as wat dit beskikbaar is. OK. Maar kom ons gebruik sommer die 24 want dit is die eerste ene. Nou om te kyk waarmee ek hom moet maal, dan gaan sê ek 24 gedeel deur 3. Onthou want ek wil kyk 24 of hy werk en wat is my getal wat ek het daaronder is 3 is gelyk aan 8 keer. So hy kan hom in hom indeel. So ek moet hom gaan maal met 8 om daai 24 te kan kry. En wat jy onder doen, moet jy aan die bokant doen. En dit verander glad nie die getal aan die voorkant nie, onthou. So daai bly nog steeds 'n 0, maar jy hoef nie die 0 te skryf nie. 1 maal 8 gee vir my 8 en 3 maal 8 gee vir my dan nou 24. So wat beteken dit nou in werklikheid? 0 draaie. Okay, so dit is die pink deel. Wat ons moest daar wil heen. En 8 gate. Excuse, dit is so mooi. 8 gate op die plaat. So jy gaan nie die slinger in die rond draai nie, maar jy gaan 8 gaatjies gaan. En ons gaan op 'n 24 gat plaat werk. So die getal aan die onderkant is 'n 24 gat plaat. So ons gaan die rytjie gebruik, die sirkeltjie wat 24 gaatjies het. Vra vir jou onderwyser om jou te wys, die slinger kan op en af beweeg hierso. So jy kan hom verstel vir wat se rytjie van gaatjies jy op die plaat moet dan moet gebruik of die middelsteen of dan nou die buitensteen, hy kan op en af skuif na wat se kant se rye moet dan gebruik. So ons gaan 'n 24 gat plaat rytjie gebruik. Ek gaan hom nie in die ronde kan draai nie, maar ek gaan 8 gaatjies gaan en 'n kat vat. Dan gaan jy nog 8 gaatjies gaan en 'n kat vat en nog 8 gaatjies gaan en 'n kat vat tot jy klaar is. OK, so dit is wat daai dan nou beteken. So dis vir vraag 1. Nou vir vraag 2. Onthou, ons kan nie die 40 rad gebruik nie. Ons weet hoeveel keer ons hom gaan draai en goed, maar nou moet ons weet wat se ratte ons agter gaan opsit. En hierso moet ek nou gaan weet. Wat is my dryfrat wat ek wil opsit aan die agterkant? OK. En wat is my gedrewe rad wat ek moet gaan opsit op die agterkant? Want ons moet weet
wat so groot is, ratte ons daar achterop gaan sit. Nou, wisselratte het twee formules. Maar soos ek gesê het, jy kan hom of hom gebruik, dit maak nie saak nie. Ok, so ons nou gaan kyk, ek gaan sommer die heel eerste ene gebruik. Ek gaan net so vou. So vraag 2 is die wisselratte. Die formule, ek het gesê, gaan sommer die eerste een gebruik, dryf op gedrewe. DR staan vir dryfrat, GD staan vir gedrewe rat. En dan is dit A minus N maal 40 op A. Ok, soos jy kan sien, ek het hom net so oorgedra. Goed, nou, waar kom die N en waar kom die A vandaan? Dit is die waardes wat ek moet gaan gebruik. Bly die DR en GD op die kant asseblief skryf. A is 120, minus N wat 121 is, en 40 op W, A wat 120 is. So daar is die A wat ek gebruik het, en daar is die N wat ek gebruik het. Ok, ek hoop dit maak sin waar dit vandaan kom. Nou, gaan tik jy vir my precies daai op jou sakrekenaar in. So jy druk hakkie, 120 minus 121 maal breekteken 40 op 120, excuse. Soos wat dit daar staan. Ok, dit gee dan vir my minus 1 op 3. Ek gaan nou verduidelik waar kom die minus vandaan of wat dit beteken. Want dit verwys na die derde vraag wat hulle jou kan vra, wat nou ongelukkig nie in die vraagstel is, maar hulle kan beteken jou vraag vir die derde een ook. Maar ons sal dit doen as ek nou klaar is met hierdie. Ok, so dit beteken nou in perspektief hierso, as jy nou gaan kyk na daai, jou dryfrat wat jy gaan opsit hier aan die bokant, nee, gaan hoeveel tanden hee? Een tand, nie dat jy dit kry nie, maar een tand, ok, en jou gedrewe rat, wat jy gaan opsit, het dan nou 3 tande, so een tand en 3 tand, dryf gedrewe, dis wat daai beteken, ok, maar, nou moet jy gaan kyk in jou tabel weer eens, want hy, ons werk nou met wisselratte, want dit is die vraag, so wisselratte is die tabel, is daar een 1 of een 3 in hierdie tabel? Nee, daar is nie. So dit beteken jy het nie die type ratte nie. Nou moet ons die goed gaan verander, dat jy dit wel het. Ek sê altyd my leerders om die kleinste getallekie mee te begin, want dit maak het een bykie makkeliker, as wat jy te groot gaan en dan gaan jy baie meer sukkel. En jy gebruik al eerst die kleinste nommerkie in die tabel. So kleinste getal en begin met die kleinste nommer. En kyk eers of hulle werk. Ok, maar ek gaan net gauw een verkeerde een gebruik. So kom ons sê, ek gaan 44 gebruik. So as ek sê, maal 44, maal 44. Nou weet ek, 1 maal 44 gaan vir my 44 gee. En dan 3 maal 44 gaan vir my 132 gee. Ok, maar nou moet jy gaan kyk, is daar 44? Ja, daar is. Is daar 132? Nee, daar is nie so nie, so hy gaan nie werk nie. Ok, want al twee van die moet ons beskikbaar wees, anders het jy dit nie om te gebruik nie. Want dan gaan jy net een dryfrat kan opsit en nie een gedrewe rat nie. Ok, so die gaan definitief nie uitwerk nie. So cool, dus kom ek sê, kleinste nommer, kleinste getal en begin met hom. As hy ook nie uitwerk nie, dan begin jy met die volgende en volgende en jy gaan so aan. Maar begin met die kleinste getal en kleinste nommer. So maal met 24. So 1 maal 24 geef my 24. En 3 maal 24 geef my 72. Nou gaan kyk ons. Is daar 24? Ja, daar is. Ok, so hy werk. Is daar 72? Ja, daar is 72.
So hy werk ook. So jy het 'n dryf en 'n gedrewe rad wat jy dan kan gebruik. So my dryfraad het dan nou 24 tanne en my gedrewe raad het 72 tanne. En dan eindig jy die ding so deur te sê daarvoor dryfraad is gelyk aan 24 tanne en gedrewe raad het 72 tanne. OK, so dis hoe jy jou vraag dan nou eindig. So dit beteken hierbo gaan jy 'n 24 tand raad gaan opsit en hieronder gaan jy 'n 72 rand tand opsit, tand raad dan opsit. En dis wat jy dan gaan gebruik. So jy gaan daai ene disengage en dan gaan jy die raad op die agterkant gebruik en jy gaan dan mos nou nie draaie gaan nie, maar jy gaan 8 gaatjies gaan en as jy jou eerste snyvat en dan weer 8 gaatjies in jou tweede snyvat deur daai raad te dan nou te gebruik. OK, so dis hoe daai goed by mekaar pas. En dan die derde vraag wat ek gesê het hulle jou moontlik kan vra, is die rotasie van die slinger. En dit verwys nou na daai. Nou omdat daai 'n negatiewe antwoord was, beteken dit my rotasie van my slinger gaan negatief wees of in die teenoorgestelde rigting. OK. So dit is wat die negatief daar beteken. So negatiewe rigting of teenoorgestelde rigting omdat daai antwoord 'n negatief was. As hy positief was, sou jou antwoord op vraag 3 dan positiewe rigting of dieselfde rigting gewees het. En dit is dit.